Ek was op een of ander cruise weer en ek dink ek was saam met pa en ma. Ons het op 'n stadium hier opgestap met sulke klein trappies boontoe, want daar was like curfews en dit was 10:00 in die aand wat ons moet terug wees. Maar daar was like iemand met wie ek wou gesels het. Dit is like ons het afgeklim van dit. Daar was op 'n stadium like hierdie interessante deel. Gekyk het. En nou, weet jy wat, ek dink dit was een van die puzzle type ding, nie 'n puzzle nie, maar dit is soos 'n ding wat jy deurstap. Hier is soos die grond, dan is die trappe. Dit vat jou so op 'n journey, soos wat jy daar deurstap. Is dit like jy kyk hier af en is like 'n story of iets wat afspeel. Een van die drama type ding. Daar was op 'n stadium ergens iets van iemand wat dis asof ek hier in 'n tronk was. Ek weet nie of dit deel is van die screws ding nie, maar daar is so area en daar is hierdie, het is een security ou wat saam met ons gekom het, maar dit is moeilijk, dit is deel van die performance. Maar die ou wat hier werk, hy is een security, maar hy het somehow prisoners gekry om hierdie area oor te neem. En hierdie ou het gesê wat gebeur en dat was iets van, like, iemand saam met wie ek is op een stadium, hy het masker oor sy kop gehad, like a full-on, net soos, like a glamourig, maar hy is patchy hare, en toe sien ek die vouwe achter op die nek, en hy het iets gesê van, just call me RuPaul. Ja, die ander ding is, die ander mense saam met wie ons is, ek voel dis half soos oom Emmy, like, wat male daarmee gepraat het, oom Emmy en Tannie Susan, miskien.